Goeiedag te kykers, ons is bly om weer saam met julle ontmoet op hierdie program Godsdiens en die Koerante, wat uitsaai op Homebase TV vanuit die Kaap. Hier by my het ek Werner, baie welkom Werner. Dankie dokter, 'n voorreg om hier te wees, soos altyd. Bly jy kon dit so maak hier so tussen die load shedding of die beerdkrag, nee? Ja, dis ons beurt weer om krag te hê, so dankbaar vir dit. Vir 'n rukkie. Ek wil net vir kykers sê, ek het die week weer 'n navraag gehad van 'n kyker gevra as hulle wil kyk na Homebase op die selfoon of op die internet, hoe doen hulle dit? Ek tik dit in daar homebasetv.org.za. Dan maak jy oop en jy gaan net af, jy scroll af na TV, jy druk TV en dan begin hy speel. Soos jy kan dit kyk deur middel van 'n decodeerder op die TV, jy kan daarna kyk, ook baie van die programme is op YouTube, hierdie program van ons kan jy kyk op YouTube, jy tik dit in, Godsdiens en Koerante, dan kom die honderde programme op daar, of baie maklik as jy sit in 'n bus of ergens, het niks te doen nie, tik in homebasetv.org.za en dan kan jy hele program kyk. Ek moet dit net weer vir die kykers sê, laat hulle bewus is hoe maklik dit is deesdae. En as ek nie mis het nie, hierdie is Godsdiens in die Koerante episode 401. So, ja nee, daar is genoeg, maar wat het dokter vir ons vandag? Waarmee skop ons episode 400 plus af? Waarmee skop ons af hierso? Ons skop af met 'n tekenprent. Party van die tekenprent het ons baie kragtige boodskappe. Kyk hierso links wys hulle daar, nee. Ek is moeg vir Eskom se streke. Ek emigreer. Nou hier is 'n werklikheid, baie mense emigreer, die besighede kan nie meer floreer hier nie, alles sak in een, hulle emigreer nou. Nou vra jy waarheen, maar daar's nou 'n nuwe woord, nie emigreer nie, maar semigreer, of semigrate, nie emigrate nie, semigrate. Ja. Nou, en waartoe semigreer hulle? Kaap toe. Jy's reg. Daar wys die prentjie dit, nee? Kaap toe. Maar ek wil net vir kykers sê, dat as hulle net semigreer, net vir Eskom, dan is dit nie 100% die rede nie. Die Kaapstad se kraggebruik is wel beter as Eskom se nou, want ons hierso by Gordons Bay het ons daarso die Steenbrasdam, wat die water dan afloop, 'n hidroelektriese stelsel, wat dan laat toe. Dis wonderlik, vir diegene wat dit nie weet nie, dit is 'n voorreg. Kaapstad is dan altyd een fase minder, ons is altyd een vlak minder as die res van die land, behalwe in die nag, dan nie, maar in die dag, dan is, as die res van die land op vlak 5 of vlak 6 is, dan is ons op vlak 5 of vlak 4. Ja. Dankbaar. Behalwe hier, waar ons hier opneem, hier is nie deel van dit nie, hier dan trek ons tans Eskom krag, hopelik baie binnekort, dan trek ons net sonkrag, dan is al die ligte en die kameras en klank en al daai, dan is dit sonkrag en dan kan ons vir Eskom sê, dankie, totsiens, ons sien baie uit. Ja. Ek dink daai dag gaan ons 'n groot partytjie hou, ons is so 'n groot skakelaar wat ons so klik, daar gaan hy oor, ons is nou nie meer op Eskom nie. Ja, soos ons laas vir die kykers sê, ons is in die Joostenberg vlakte, dit is deel van Kaapstad, maar reg op die grens, en ons het Kraaifontein, hierdie is bietjie landelik, soos hulle in Engels sê, agricultural holding, so bietjie. Landbehoeves, en ons was laas keer tot 3 dae sonder krag, ons moes al ons opnames stop, ons kon nie 'n programme oor see stuur, niks nie, en ons moes daar tussenin wikkel, rukkie, ons het gehoop, ons is nou al af van Eskom af, maar hulle werk op die oomblik, werk hulle aan die sonpanele en die dakpanele, al die dinge om te installeer, maar en ons wil net vir kykers sê, baie dankie vir die bydraes wat dit moontlik maak, maar ons het nog nie genoeg fondse nie, ons moes aangaan, dit net totaal onuithoudbaar geword met hierdie beerdkrag, dit wil verskriklike ontwrigtings, soos ons nou maar in geloof voortgegaan en gehoop en vertrou dat die kykers sal help aanhou gee. Soos maak asseblief tog net 'n bydra. Die bankrekening is op die skerm. Sit dit by die bydra. Beerdkrag
of Eskom, of wat nog moet hulle sit daar, sonpaneel, of wat ook al, krag, ons sal dit uitwerk. Ons uitwerk, laat ons weet, daardie begroting is dan gedek, dit gaan dan nie vir ligtyd en dit gaan spesifiek hiervoor, maar hier is 'n baie ernstige oproep, ons kort nog, dit is eintlik baie duur om so 'n stelsel in te sit. O ja. Jy praat eintlik van honderde duisende rande, dis nie duisende, dis honderde duisende rande, dat dit effektief is. So ons sê vir baie dankie, maak jy bydra, ons waardeer het en sien uit daarna. Soos hierdie prentjie het nou net mooi betyds ingekom daar vir ons promosie vir ons eie onafhanklikheid. Nou ja. So, terwyl ons nou praat van fondse en goed, daar is 'n artikel wat die titel sê Drowning in Debt, verdrink in skuld. En dit sê, kyk die prentjie daar, almal verdrink, kyk al die bootjies. Ja, en dis die haie wat hier so om hulle besig om te gaan, final demand, past due, overdue, final note, en so meer. Ja, almal wat besig is om nou bitter baie te sukkel met al die skuld. En daar verdrink die man met sy hande aan die lug en baie mense voel soos dit. Verseker. En hoor hierso wat sê hulle, the average South African spends 75% of their income on debt repayments, 3/4 net om skuld te delg. Behind the statistic are many tales of stress and suffering. En hulle praat hierso met 'n dame naam van Nikita, and sy sê, I started spiraling deeper into debt around 2016, and by 2017 I realized I was in a mess. We moved from one back room to the next to keep rental expenses to an absolute minimum. Hulle het nie hulle eie plek om te bly nie, is maar iemand anders tussen agterjaar. I would only use my car for emergencies to save petrol, and the rest of the time we used public transport or walked because it was cheaper. I had to cancel my medical aid and car insurance so that the money could go towards rent and groceries. Nou, as daai ding doen mens, daai is 'n baie gevaarlike ding om te doen, om karversekering te kanselleer en te kan eet. En want mense hoef dit niks met 'n mens self te doen. Jy ry om die blok en een of ander persoon, 'n dronkie, kom ry so boor jou kar. Jy het net nodig dat iemand wat nie baie konsentreer nie, wat 'n swaar voertuig ry in jou kar en dan is jy 'n hele kar kwyt. En jy het nie vervoer na jou werk toe nie, of wat ook al, jy kan jou werk kwytraak, dan sit nog verskriklik dieper in die gemorsing. En as dit nou praat hier van mediese sorg, as daar 'n provinsie is wat mens moontlik nog kan probeer om sonder mediese fonds klaar te kom, dan kan mense in die Kaap probeer, maar want ek meen Tygerberg en Karel Bremer en hospitale is daai hulle funksioneer nog redelik. Dis wêreldgehalte, dis baie goed. Maar die waglys om eintlik behandel te word is baie lank. Mens word vinniger behandel in privaat. Die kundigheid is baie keer, daar's baie groot, ek nou nie so probeer, ek wil nou niemand ontstel nie. Daar's baie kundige mense wat in privaat is, maar baie van die professore en goed is dan by die staatshospitale. Maar die tou is net so lank om eintlik uit te kom by hulle om gehelp te word. Dis nie 'n rede om te semigreer of te semigreer Kaap toe nie vir die mediese, dis nie voldoende nie. Maar hier is die punt wat ek probeer om te maak, is nie so seer, want vergewe my, ek moet nie 'n vergelyking probeer te doen privaat en openbare gesondheidsorg nie, want dit dien dis baie anders en dis baie moeilik in beide gedeeltes. Maar die punt is, die tou is lank vir dit, as mens staat gaan, so goed so wat die kundigheid is, en as mens dan sê, ek gaan my medies, gaan ek van ontslae raak ten einde skuld te delg. Ja, want ek meen, dan kom ek een of ander ding oor, dan wat gaan ek doen? Met alles plat, dan gaan jou skuld nog 100 keer meer raak, en jy kan nie werk nie, jy is ongeskik. Nou, en hier is die ding, dis amper, dis om allergies as moontlik te wees vir skuld, dis eintlik die oplossing vir dit. Dis wat die ding, dis nie van, wat moet ek nou maak te middel van hierdie tamaletjie nie, die tamaletjie is een wat ek moet probeer vir my. Dit gaan verder, wat hierdie dame sê, everything you do is to pay off your debt. You become a slave to your debt. After my 9 to 5, I would go to my night job. On Fridays, when everyone was winding down and getting ready to relax, I was getting ready for my weekend job. I couldn't rest on weekends because I was working. It's that sense of feeling like a corpse, a ghost version of yourself. Ai.
En daar's 'n kommentaar wat gemaak word deur die kredietbureau. TransUnion Africa CEO Lee Nike said in the company's latest consumer pulse survey, as many as 6 out of 10 consumers are struggling to pay their bills. 60% van mense. En die artikel is lank en hy sê baie van die goeders, maar dit is 'n skrikwekkende gedagte als wat die gesê word. En ek dink dis op 'n punt soos dis belangrik om die Bybel dan nader te trek. As ons die Bybel nader hark, dan sien ons in Psalm 22 vers 7, die ryke heers oor die armes. Hy wat leen is 'n slaaf van die man wat uitleen. En dis juist wat hierso sê, sy het dit self gesê, you become a slave to your debt. Sy het seker nie geweet, sy haal eintlik die Bybel aan nie, né? Ja, dis of 'n parallel daarmee. So baie sterk parallel daarmee, as maar die raad wat 'n mens dan moet hê, is vroegtydig, om te sê, ek gaan nie daai pad stap nie. Ek gaan nie begin skuld maak nie. En jy kan nie dit genoeg beklemtoon vir jong mense nie, moet net nooit skuld maak nie. Okay, vir 'n huis moet jy, en vir 'n kar moet jy baie keer ook, maar dis baie keer al die onnodige dinge skuld maak. Dis wat jy begin vang daar. Klere het mens nie nodig om skuld vir te maak nie, verseker nooit nie. Ten mens, daar's baie dinge wat mens skuld kan vermy, en opvoeding, dis moeilik om skuld te vermy vir 'n opvoeding, dis moeilik om skuld te vermy vir 'n huis, maar vir baie ander dinge, dat mens kan, en die Bybel is duidelik, en dan sê dit hierso, ten einde skuld te probeer vermy, gun jou oog geen slaap, jou ooglede geen sluimering nie, red jou soos 'n gemsbok uit die hand, soos 'n voël uit die hand van 'n voëlvanger. En die volgende stuk, Spreuke 6 vers 6, hy gaan in die muur lei hard, kyk na sy weë, en word wys. So, hard werk is bitter belangrik, maar om skuld te vermy van vroeg af, van uiterste belang, en die grootsheid van die lewe, wat is daai vers in 1 Johannes, van dis ons moet ten alle koste probeer om die grootsheid van die lewe, die begeerlikheid van die oë en die begeerlikheid van die vlees, dan dit moet ons van weg bly. En dis baie keer waar skuld vandaan kom. Absoluut, ja. Nou dit is so net 'n bruggie oor 'n heel ander onderwerp, en hier het my eintlik gefascineer. Dit is miskien nou nie 100% teologies nie, maar dit het wel met die skepping te doen, né? Ja. Dit praat hier so net, die Bybel praat ons van duiwe, en hulle moes 2 duiwe gebring as offergawe in Christus se tyd of so iets. Nou ja, daardie duiwe leef nou nog, kyk hier so, né? Wildlife. En kyk nou die prent daar. A blue speckled pigeon with his nest of cable ties. Goeieste, 'n nest van kabelreepies. Ja, nou, is dit artificial intelligence? Is dit nou super slim, of wat? Hoekom, vir my is 'n cable tie 'n wonderlike ding, hy het so baie gebruik, elke dag gebruik ek dit meer en meer, maar nog nie vir neskop nie, soos ek weet nie wat dit in hierdie koppietjie raak gaan, laat hy nou daar cable ties begin gebruik nie, né? Slim. Nou sê dit, a speckled pigeon from Mitchell's Plain impressed South Africans with his creativity and innovation when he built a nest using old discarded cable ties. The picture of the seemingly uncomfortable, ek sal sê is meer uncomfortable, accommodation was shared on Facebook by Clark Anthony. My wife took this picture at Mitchell's Plain Hospital of a bird who made its nest with cable ties. It's sad that they have to make nests with our rubbish, the post read. Several people commented on Anthony's post, with one user saying, it's called recycling. And another saying, he was thinking long term, because now his nest is strong and durable. Ek wonder wat het daardie duif nou eintlik gedink, ek sou baie graag wil hoor, né? For many years, the speckled pigeon was known as the rock pigeon in South Africa. This pigeon is a common bird in much of sub-Saharan Africa. It prefers open areas, but it's becoming more and more common around cities and farms. Nou ja, net die intelligensie of die ek weet of dit intelligente besluit is of nie, maar dis long-term planning daar. Ja, maar ek is baie bly vir die herwinning wat daar plaasvind, maar dit is ook iemand wat nie 'n ding sit op die plek wat hy hoort nie. Dis nie, jy is veronderstel om die kabelreepies te aan te wend of dit te herwin en dit nie te laat rond lê, die ouetjie nie, maar gepraat van dinge wat wan aangewend word. Korrupsie.
Corruption has become fashionable, says analyst, as South Africa slips down the index. Hoor hierso. Ek sou sê, corruption moet minder en minder, moet verdwyn. Dit moet verdwyn. Nou is die teenoorgestelde. Ja, dit raak sommer mode. As the global anti-corruption movement, Transparency International's 2022 Corruption Perceptions Index showed that South Africa had slid further down the rankings, a political analyst said he feared corruption was in vogue. Dit is in die mode. Political analyst Ntsikeleko Breakfast said corruption has become fashionable in South Africa. It is a phenomenon embedded in the state machinery and particularly at local government level, as can be seen from the reports by the Auditor General every year. Corruption Watch Executive Director Karam Singh said the fact that South Africa has slipped a point at a time when there appears to be some momentum in bringing the corrupt to book following the findings of the Zondo Commission reports is particularly galling. Singh said it was hardly comforting that there were leaders paying lip service to the anti-corruption agenda in an environment that was not just hostile, but extremely dangerous for whistleblowers and those activists seeking to address the huge inequality and injustices wrought by corruption. Daar is herinner my aan 'n skrifgedeelte wat sê is dat die goddelose draf rond as laagheid die oorhand gekry het by die mense kinders. Kom iewers uit Spreuke uit. En dit is die stand van sake as bedrog en korrupsie en dit nou sommer mode geraak het. En jy het nou so pas gepraat daarvan van skuld wat mense maak. Ek staan nou wonder, hoeveel van die korrupsie wat mense pleeg is omdat hulle oormaat van skuld het. Nou nie altyd nie, maar het maak baie skuld. Nou kan nie betaal nie, nou is die korrupsie die oplossing daarvoor. Nee, maar daar is soveel skelmstreke wat plaasvind met die geld wat verdwyn. Ek onthou toe ek in die staatsdiens was, ek het glad nie met aankoop of ietsie soos dit nie. Ek was 'n ondersoekbeampte, maar ek onthou het gepraat met een van die mense wat aan die aankope gedeeltes gewerk het, en dan vir die klein gomstokkies, daai kleines, wat ek meen, dit is kleiner as my pinkie, daai kleintjies, het hulle R20 op 'n stadium het dit gekom wat hulle gevra het vir daai. R20 vir so klein. Ek meen, daar's nie 'n manier wat daai ding R20 kan vra nie. Absoluut. En hulle sê die persoon was op die swartlys gepraat en hulle het gesê ek het geen idee van dit wat hulle mee gekonfronteer word om te probeer om net wal te slaan vir mense wat dinge beskikbaar stel aan die staat. Want hulle is nou 'n voorkeur diensverskaffer. Ja, dit is die probleem. Hulle kry voorkeur nou vir dienslewering, maar hulle vra 'n plaasprys vir die simpelste goed. En ek meen, dis nou baie jare terug wat ek daar was. Die probleem is dit het sy tol geëis, en dit eis nog steeds verder sy tol. En dit eet die ekonomie. Dit eet die ekonomie. Die mense wat baie groot skuld ly, nou ry mense hier so met die straat af, daar's 'n groot slaggat wat nie reggemaak is nie. Mense sien dit nie, want as is reën of een of ander, of is donker, boem, en daar so moet mense ewe skielik 'n band gaan staan en vervang. Of die karol. En ek het nie geld om skielik, as ek nou 'n band bars, ek het nie geld om net skielik hierso te sê, woeps, ek koop net sommer nog een nie. En dan daar's 'n persoon se maandbegroting gaan dit heeltemal ten gronde. Nee, dis rowwe tye, dis swaar tye. Ja. Daarom wil ek gaan byvoeg hier. Daarom weer eens, dan beklemtoon ons is bitter dankbaar. Regtig, van harte dankbaar vir almal wat Homebase geld skenk, geld beskikbaar maak, dat ons in die gang kan bly, die geld beskikbaar gestel het, dat daar krag kan wees, sonpanele, dis nie, dit word opreg waardeer. En jy sal verbaas wees hoe baie die oorgrote meerderheid is nie ryk mense wat ondersteun nie. Pensionaris, gewone salarismense ensovoorts. Soos ons sê, weer eens vir al die ondersteuners, baie dankie. Baie dankie. Daar's geen groot organisasie of kerk of wat ook al wat hierdie onafhanklike bediening steun nie. Daaroor is ons afhanklik van die kykers se bydrae, as ons sê vir die baie dankie daarvoor. Kyk nou hierso, hierdie opskrif, jy weet, partykies die opskrifte wat hulle uitdink, soos in Engels sê, catchy, jy weet, dit vang jou aandag, dit is tref jou. Kyk hierdie opskrif hierso, né? Man of God or a con man. En dit laat 'n mens dink, hoeveel van die sogenaamde manne van God is eintlik
skelms of conman, soos hulle in Engels sê. Dit is 'n geweldige draaijakkels. Ja, en ongelukkig is dit meer en meer 'n probleem. Hulle behoort nie so 'n vraag te vra nie. Nee, nooit. Behoort eens op te kom nie. Nooit. Dat moet nie wees nie. Nee. Nou sê hulle hier so in die brug daar, a one-time top acolyte of Michael Celana, leader of the Jerusalem faction of the International Pentecostal Holiness Church, IPHC, has made shocking allegations about the bloody 2020 invasion of the church's headquarters in Silo, Sierpekom, outside Soweto. Goodwill Papi Maluleke, who was head of the Johannesburg region for the Jerusalem faction, said in an affidavit to police that Sandlana was behind the attack on the Silo church in which 5 people were killed. Ons het hieroor berig 'n hele ruk gelede dan, en dan sê dit hier so aan, the church has 3 million members in South Africa and neighboring countries, but has been rent by power struggles. Nou, 'n power struggle behoort nie plaas te vind in 'n kerk nie. Nee, glad nie. Behoort nie, soos hierdie gesindheid moet in julle wees soos wat in Christus ook was, dat hy het homself ontledig om 'n diensknegt te wees. Wat Jesus self gesê het, ek het gekom nie om gedien te word nie, maar om te dien en my lewe te gee as 'n losprys vir baie. Dis wat Jesus gesê het hy kom doen. Nou, hoe is dit dat ons nou baasspelerig raak? Maak nie sin nie. Ja, nee. En al die valse profete, nee, maar hierdie man of God or con man, ek dink die mense met hierdie onbekende kerkies en sovoorts moet hulle self daai vraag afvra, baie belangrik. Maar net as ek kan byvoeg, dis soos klein kommentaar wat hier aan die kant gesit word. Mr. Sandlana, dit is nou 'n kommentaar wat gemaak word deur hierdie einste Maluleke. Ja. Mr. Sandlana, who within the church is regarded as God, and I also regarded him as such, opened a case of kidnapping. This made me question whether Mr. Sandlana was indeed a man of God or a con man. He knew he was lying under oath. There were no church members who were kidnapped. This was solely to deceive the wider membership of the church into believing he was justified to invade Silo. Die oomblik as 'n mens geag word om as God, dan is daar 'n probleem. Dan is daar, dis nie hoe dit werk nie. Ons is maar net mense. Absoluut. Daar alleen behoort 'n verskriklike rooi vlag te wees vir mense dat kan onmiddellik dink, hier is 'n fout, daar's 'n slang in die gras, of daar's 'n conman, of daar's 'n valse profeet hier. Dit is nie die hart van die godsdienst, hulle ken nie die Bybel, ken die elementêre beginsels van die Bybel, soos wat jy nou daar se quoteer nie. Verseker, maar dan terug op die geval wat ons nou van gepraat het, van die verskriklike skuld. Ja. Hoor hierdie kommentaar. 'n Ander kerklid sê, she asked not to be named, said the infighting could be attributed to the church's wealth. The church has vast wealth and properties, and whoever is confirmed as the spiritual leader has access to them. That is one of the reasons why the succession battle has dragged on so long and why it's been messy. So, die oomblik as mense, ja, geld is 'n moeilike ding. Die liefde vir geld is 'n wortel van alle ewels, né? Dit sê die woord mos, en daar sien ons, dis drama. En hier is die ding wat so hartseer is. Daar's lede van daai kerkgenootskap wat opregte soekers is na die Here, opregte kinders van God. So, ek vaar nie uit teen enigeen van hulle nie, maar ja, rarig, dit is nie soos dit hoort nie. Dis maar weer eens, daar's 'n fout by daardie kerk se struktuur, want dit behoort nie moontlik te wees binne 'n kerkgenootskap vir jou om beheer te hê oor geld in die kerk nie, en jouself te verryk nie. Maar daaroor is daar daardie power struggles, soos laas so sê, want jy het beheer oor geld, jy kan jouself verryk en sovoort, soos struktureel, is daar 'n strukturele probleem in so 'n kerk, so 'n kerkgenootskap. Jy moenie verrykbaar wees, of jouself kan verryk uit die plek uit. Ja, glad nie ten toegang het tot dit nie, maar nou die probleem binne 'n struktuur soos daai, dan gaan jy waarskynlik 'n meerderheid of 'n 2/3 meerderheid nodig hê om die grondwet, ek is seker hoe hulle dit beskryf binne daai kerk nie, die reëls, die kerkorde, ja, hoe ook al hulle beskryf, om dit te wysig.
om die struktuur te wysig, sodat dit nie gaan gebeur nie, maar baie van die mense wat in die bestuur is, wil almal graag 'n hand in dit hê. En hulle wil nie 'n kerkbeleid hê nie, en daar is nie 'n handleiding nie, en dit is alles draai om die leier, want hy is soos God, of hy is 'n God daar, en om nou beleide te hê, dit is menslik. Jy moet struktuur en beleide hê om ordentlik te kan funksioneer as 'n organisasie. Ja, nee. Wys jou daai. Ja, maar so, ons skit maar die kop vir daai, en hier is iets anders wat ons ook die kop oor gaan skit. Dr. Ficker, hoor hierdie een. Hierdie is nou ietsie wat ek raak geloop het. Ek het hierdie artikel het ek gesien, 'n paar dae, enkele dae nadat dit plaasgevind het, en ons kon ongelukkig nou weens onderbrekings in beurtkrag, en kon ons nou eers daarby dat uitgekom het. Maar, hoor, New York rabbi delivers sermon, wag, voordat ek sê wat dit is. Ja. Voordat ek sê wat dit is, ek gaan gou die dingetjie skryf. Liewe kykers, kyk gou saam met ons hierdie volgende stukkie, en dan sal ons praat oor dit wat ek hier wou uitwys. I'm going to do something new tonight. Maybe something that you're going to say at first is unethical, but I'm going to do it anyways. I'm going to plagiarize a sermon. But it's a game. Here's the game. I'm going to plagiarize a sermon and read you someone else's sermon, and you have to tell me who wrote it. And it's not a bad sermon, I'll tell you that. It's got some content to it, but the guess is more important, perhaps, than the content of what the sermon actually says. Are you ready? Here we go. Friends, as we gather today to study the Torah portion this week, Vayigash, let us consider the importance of developing intimacy in our relationship with others. In this portion, we see the story of Joseph, who has been separated from his brothers for many years and who has risen to a position of great power in Egypt. Despite the hardships that he has endured, Joseph is able to find in his heart the ability to forgive his brothers for their past wrongdoings. And he embraces them with love and compassion. This act of forgiveness allows for the reconciliation of the family and sets the stage for the redemption of the Israelites, who will eventually be saved from famine through Joseph's foresight and leadership. In this story, we see the power of Joseph's willingness to draw near to his brothers, despite the pain and betrayal they have caused him. By approaching them with openness and vulnerability, he's able to heal old wounds and to create deeper, more meaningful bonds with his siblings. This is a powerful lesson for all of us, as it shows the importance of being willing to draw near to others, even when it's difficult, in order to build intimacy and connection. Intimacy is a vital component. Daardie wat hy sê is geplagiarize, klink nogal baie goed, baie die taalgebruik, die soos Engels sê, the tense is alles baie goed. Nee, dit is welsprekend. Welsprekend, dit is die woord wat ek soek, baie welsprekende. So dis nou, soos ons sê, dit is nou hierdie, dis die Joodse rabbi, en ek het nog nooit 'n Joodse rabbi hoor iets, ek was nog nooit binne 'n sinagoge, of 'n shul, of iets soos daai, wat ek hulle hoor praat het nie, maar dis hoe hierdie Amerikaanse rabbi dit doen. Okay, so kom ons gaan nou, ek gaan net gou die laaste stukkie speel, waar hy afsluit. Dis net so 3,5 minute lank, die hele stuk, maar hier is sy slot. As we strive to develop intimacy in our relationships, let us remember the example of Joseph, who was able to draw near to his brothers despite the pain and betrayal of the past. Let us also be inspired by the words of Brene Brown, and let us embrace the power of vulnerability in our lives. May we be blessed with the courage and strength to be open and vulnerable. Beautiful words. Who wrote them? No. It cannot be. Linda, I did not write them. She did not write them either. My father did not write them. Larry Hoffman. Larry Hoffman did not write them. The answer is going to be surprising. Artificial intelligence. I gave it a prompt. I said, write a sermon in the voice of a rabbi of about 1,000 words, connecting the Torah portion this week, Vayigash, with the idea of intimacy and vulnerability, and quote Brene Brown. And that's what it came up with. Now, you're clapping. I'm deathly afraid. I thought truck drivers were going to go long before the rabbi in terms of losing our
our positions to artificial intelligence and self-driving vehicles. But, and this is a new development, by the way. Artificial intelligence has recently exploded and come an incredibly long way from asking Siri, how do I get around the corner to get to Starbucks? Artificial intelligence wrote that. It constructed it. Look, if I read that, I would know all of the cues of faux pas given in a sermon and things not to do that the artificial intelligence actually did. It's written by a program called ChatGPT, which anyone can access. It's free on the internet if you want to sound really creative and smart. There's an article in the New York Times the other day. Did a fourth grader write this, or did the computer write it? Or did artificial intelligence write it? Ek dink ons kan op daai stuk dan. Dus die gesprek gaan daar voort. Maar dis 'n skrikwekkende stand van sake, skrikwekkende gebeurtenis dat hierdie kletsbot 'n preek sommer nou gaan skryf. En daar's baie implikasies vir dit. En soos wat hy sê, hy het verwag dat dit gaan eerder jy gaan eers 'n masjien hê wat 'n trok bestuur voordat jy 'n ding gaan hê wat eintlik teks gaan skryf. Al jou probleme oplos, al jou antwoorde en al jou take en al jou teses en alles dan, hè? Hy voeg later by, hy sê, artificial intelligence wrote that, it constructed it. If I read that, I would know the various faux pas. There are distinctive markers that aren't how many rabbis would speak, but you were all pretty impressed, verwys hy nou na die gehoor. ChatGPT might be really great at sounding intelligent, but the question is, can it be empathetic? And at least not yet. It can't. So, dit is baie interessante gebeurtenis. Jy het gehoor wat hy daar gesê het, is dat I'm deathly afraid. En baie mense, misbruik wat daar kan gebeur, né? Die misbruik wat daar, die potensiaal vir misbruik vir die, is iets eisliks. Dis iets eisliks. En as die titel van hierdie rubriek of van hierdie artikel nie gesê het New York Rabbi delivers a sermon written by artificial intelligence, dan dink ek dat meeste mense sou nooit gedink het enigstens dat dit gebeur nie. Nee. Wel, dit sou nie, as jy van, okay. Nou, maar daai ding om ietsie op te eet vir soetkoek is 'n baie groot probleem. En hier is 'n groot rubriek wat verskyn het in die Burger. En dit is 'n goeie rubriek, 'n goeie artikel. Nuwe realiteit geskep, sê dit. Dit voel of die hele wêreld aan die praat is oor 'n ChatGPT en hoe die bot op die oog af dinge kan doen soos opstelle skryf wat net mense tot dusver beskoor was. Moet ons bekommerd wees oor die ontwikkeling van kunsmatige intelligensie? Basie van Solms bekyk die saak. En hy sê, die ontwikkeling en toepassing van kunsmatige intelligensie die laaste paar jaar was besonder indrukwekkend en die tegnologie word reeds wyd gebruik in onder meer die mediese veld. En dis 'n baie interessante punt wat gemaak word van hoe dit in die mediese veld gebruik word. 'n KI-program in die mediese veld word byvoorbeeld blootgestel aan duisende voorbeelde van datapatrone, foto's soos mammogramme. Die program leer dan uit die datapatrone om te kan onderskei tussen ernstige kankergevalle en minder ernstige gevalle, of selfs om te bepaal of gevalle in 'n baie vroeë stadium van ontwikkeling is. Met die kennis kan die program nou blootgestel word aan 'n nuwe geval en dan help om 'n diagnose te maak. Uiteraard maak dit 'n baie groot verskil aan 'n pasiënt as so 'n diagnose baie vroeg in die ontwikkeling van kanker gemaak kan word. Sulke gebruik is egter maar die oortjies van die seekoei. Navorsing dui aan dat die ontwikkeling van KI die laaste paar jaar dramaties versnel het en steeds besig is om te versnel. Nou, ons raakvlak as gewone mense het nou skielik dramaties toegeneem met mediaberigte oor die KI-gegronde geselsrobot ChatGPT. So dit is ons eerste direkte kennismaking met die veld. Nou die interessante ding wat ek net wil noem, dis waar is dat vir 'n persoon wat moontlik baie moeg is of iets en hulle kyk na die soveelste ekstraal op 'n dag of die soveelste, dan gaan hulle miskien iets nie kan raak sien, terwyl 'n rekenaar word nie moeg nie. Maar hierdie hang af. Dit hang alles af van wat is die wyse van die data waarmee hierdie rekenaar begin het, want 'n persoon moet vir hierdie
masjien sê, okay, dis kanker en dis nie. Okay, gaan kyk na 'n hele datastel en gaan onderskei. Op grond van dit, dan moet daar besluite geneem word, en ek het heel wat gelees die afgelope tyd, van waar in kriminologie byvoorbeeld, wat KI sekere groepe mense gekies het, in daai spesifieke geval, dan was dit uit baie meer gereeld, het hy sekere demografie geïdentifiseer as krimineel, intussentyd dan was dit eintlik nie so nie. Want dit is in die programmatuur, dan is dit die voorveronderstelling wat gemaak was. Ja, dit is die vertrekpunt van die programmeerder, wat in die KI-program kan nie anders ter werk as dit nie. Hy moet op grond van daai, dit is die beginpunt van dit. So as hy invalshoek nie reg is nie, dan gaan die einde daarvan ook nie. Hy loop dan op die verkeerde baan. Maar, daar's baie waarde aan dit, net in hierdie mediese geval wat ek van praat. Hier is egter die donker kant daarvan wat Prof van Solms na verwys. As 'n stuk programmatuur sulke verrassende resultate kan lewer, kan dit natuurlik ook ongelooflik realisties en aanvaarbare scenario's skep om my en jou as rekenaargebruikers om die bos te lei. Indien sulke scenario's nou gekombineer word met diep klankvervalsing, so wat die scenario telefonies aan my en jou oorgelewer word deur 'n stem wat ons ken en vertrou, dan is dit nag. So daar kan 'n opname gemaak word van dokter se stem of my stem van dit wat ons hier het. Voice recognition wat van praat. Korrek, en dan kan dit nageboots word en kunsmatig weergegee word en dan sê ons ietsie wat ons nooit werklik gesê het nie, maar is ons stem. En ons bel en jy hoor is jou vrou se stem, maar dis jou vrou, jy ken dat, jou vrou se stem. Reg. Maar dis nie sy, dis artificial intelligence. Reg, dis 'n kletsbot met wie gepraat word. Die prentjie kan nog donkerder word as dieselfde scenario gelewer word in 'n video-oproep van 'n bekende en vertroude persoon. Baie beeldmateriaal is nie van my en dokter beskikbaar al, teen die stadium, 400 programme plus vir dokter, daar was baie, dis skrikwekkend. Nou het ons te maak met sogenaamde diep audio vervalsing en diep video vervalsing, alles moontlik gemaak deur die gebruik van gevorderde KI wat vervalste scenario's kan skep wat moeilik van die werklikheid onderskei kan word. En daai ding, moeilik van die werklikheid onderskei kan word, dit is die skrikwekkende ding. Die kern hiervan is die ontwikkeling van KI kan veroorsaak dat 'n mens nie meer kan onderskei tussen die werklikheid en nabootsing van die werklikheid nie. So ons moet, sê Prof van Solms, al meer wantrouig ingestel wees, absoluut niks meer op sigwaarde aanvaar nie. Is eintlik baie tragies, maar dit is 'n werklikheid. Dis 'n werklikheid. Kyk nou hierso. Hier was nou Anjena geskryf aan die burger deur Hein Willemse. ChatGPT sê oor eibers en smal. Nou as ons opgekyk hier van daardie ChatGPT, dit staan vir Generative ek kan my eie Pre-trained technology. So dis die pre-trained gedeelte wat ek nou verwys het, is dat jy leer vir die ding aanvanklik, doen dit so en dan moet hy dit dan verder gaan toepas. Ja. So generated pre-trained technology. So. Dan sê die die bekendstelling van ChatGPT 2 maande gelede word die op die onvoorstelbare moontlikhede van kunsmatige intelligensie KI gevestig. Die sagte ware of bot is 'n taalverwerkingsprogram waarmee gebruikers gesprekke kan voer soortgelyk aan menslike interaksie. Dit kan vrae oor 'n duisende sake beantwoord. Daar kry jy al die antwoorde op al die dinge van die lewe, alles wat jy oor vra, né? Inligting verwerk, akademiese opstelle. Ek het so toe ek jong was wens ek 'n mens wat my kan help opstelle skryf, was my maar 'n baie moeilike ding. Nou is die antwoord hierso, maar dit is te laat vir my, né? Essays en gedigte skryf en selfs kodeer. Dan gaan hy aan. Studente verlaat hulle deesdae byna uitsluitlik op die internet. Nou die internet is nie die chat bot nie. Internet kan jy oorspronklike materiaal gaan kyk. Dan moet jy self hulle bymekaar sit en antwoord, né? Ek lees net artikels op die internet. As dit nie op die web is nie, bestaan dit nie. Dis die afgeluisterde wysheid van 'n jong man in 'n huisbak op 'n universiteitskampus.
Hoe sou die bord reageer op 'n paar vrae in Afrikaans, wat tipies in 'n eerstejaarskursus gevra word, soos, bespreek die belangrike teorieë met verwysing na die oorsprong van taal, en dan gaan hy daaroor ensovoorts. Maar hierdie is nou 'n geweldige groot ding, Nee, dis 'n enorme groot kwessie. Dis 'n enorme kwessie hierdie. Hierdie is 'n strydvraag en 'n half. So, ja. Hier is net 'n kort ding wat sê, artificial intelligence tools such as ChatGPT threaten transparent science, says Springer Nature, the world's largest academic publishers, which has laid down ground rules for its use, saying software like ChatGPT can't be credited as an author in papers published in its journals. Want so ChatGPT, jy kan hom dan vra om 'n ding te gaan skryf, maar dit is nie goeie akademiese werk enigsins nie. Dis nie oorspronklik nie, dis nie joune nie. So hulle het nou klaar gesê, skus ouens, nie so nie. So werk dit nie. Dan is hier so nog 'n burgie. Vergeet van ChatGPT. China stel in Maart vanjaar sy eie kletsbot bekend. So sy word meer en meer gesofistikeerd. Met kletsbot op almal se brein is dit geen wonder dat China se tegnologiemaatskappye nou gereed maak om hulle eie ChatGPT-agtige botte bekend te stel. Daar gaan dit aan en bespreek. Maar jy weet, heeltemal toevallig, vanoggend stuur 'n vriend van my, nou hy is nie 'n gelowige nie, hy gaan nie eintlik kerkdienste doen nie, of selde daar, nou stuur hy my 'n stuk hierso, wat hy getrek het, met ChatGPT, oor godsdienstige onderwerp, en nou wil hy my opinie daaroor hoor, maar kyk wat skryf dit hierso. Hy sê hierso, kyk bietjie wat sê ChatGPT, artificial intelligence, hieronder. The Bible teaches that death is a separation of the soul from the body. And it also speaks of a future resurrection of the dead. Nou kom ons kyk 'n bietjie mooi daarna. Hierdie chatbot sê, the Bible teaches that death is a separation of the soul from the body. Die siel en die liggaam gaan, as jy doodgaan, daar gaan jou siel en hier bly jou liggaam. Maar ek is nie, daai is net, dis die probleem, daar's 'n voorveronderstelling en dit het gesê word, wat nie, die vertrekpunt is nie reg nie. Die dood is nie waar die siel en die liggaam van mekaar skei nie. Die liggaam en die siel kan nie apart van mekaar funksioneer nie. Die een is nie sonder die ander nie. As die een sterf, sterf die ander, want in die begin dan het God dit sê is dat die Here die mens geformeer uit grond en uit asem in sy neus geblaas en toe die mens 'n lewende skepsel geword, 'n lewende siel geword. Daar's nie 'n siel in hom ingeplant of ingesit, iets aparts nie. Ja, wat gekom het van 'n ander plek af. Ja. Dis is nie soos, want daar's mense wat daai siening huldig, dat iewerster is daar al hierdie siele wat ronddryf en dan het jy 'n bietjie grond nodig en dan sit hierdie twee in mekaar en dan sal die weer verlaat en op sy eie pad gaan en dan bly die liggaam agter. Daai is die wanopvatting, en dit is nie Bybels nie. Die enigste, dis 1 Timoteus 6 vers 16, dat net God beskik oor onsterflikheid. Net hy het onsterflikheid. Ons is nie onsterflik nie. Die Prediker 9 maak het duidelik, Daniël 12 maak het duidelik, as hy in die graf is, dan is hy in die graf, tot en met die wederkoms. Maar nou, hy praat hier so van twee verskillende goed. Ja, maar kyk wat sê nou hierso. En is baie interessant, maar mens moet so fyn lees en daar hierdie kan 'n geweldige gevaar wees. As for the state of the dead, the Bible describes two different beliefs. Number 1 says so, the dead are in a conscious state and go either to heaven or hell immediately after death, as described in Luke 16. The time came when the beggar died and the angels carried him to Abraham's side. Oh, no. The rich man also died and was buried. In hell, where he was in torment, he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. Maar daai is nie korrek nie. Dis nie wat die Bybel leer, dat onmiddellik nadat jy doodgaan,
dan is dit hemel toe wel toe, want daar is eers 'n oordeel wat moet plaasvind. Maar hulle skiep nou die oordeel. Slaan daai heeltemal oor, want daar is een dag, ek onthou daar wat dit sê in Johannes 11, wat Maria praat met, Martha praat met Jesus oor Lazarus en sê, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding van die laaste dag. En dit was die verstaan daarvan, dis die Bybelse verstaan. Daai, in Lukas 16, is 'n gelykenis wat Jesus vertel het. Dit is nie 'n stelling oor eskatologiese realiteite, dis 'n gelykenis, en die punt wat daar gemaak word deur Jesus, is dat selfs al staan iemand op uit die dode uit, dan sal hierdie ander ouens nie glo nie. Dit gaan oor sy goddelikheid, dit gaan nie oor waar jy is nie. Wat se tipe hemel is dit in elk geval, is die mense wat in die hel is met jou gesprek kan voer. Nou sit ek hier, okay, beter gestel, my vrou sit in die hemel, en sy kyk hier so oor, en sy sien vir my wat sit in die hel, en brand. Nou, hoe gaan dit enigstens goed wees? 'n ma wat in die hemel sit, en dan sien hulle die kind wat brand. Dit kan mos nie wees nie. En die absurde toestand wat daai is, dui juist daarop dat Jesus is besig om 'n gelykenis te vertel. En ek weet daar's mense wat sê, nee, dit kan nie 'n gelykenis wees nie, want Jesus het die naam gebruik, hy het na Lazarus verwys. Dit beteken nie, dit kan nie 'n gelykenis wees nie. En baie mense die naam Lazarus in elk geval. Ja. So, met ander woorde, die groot punt hier so is hierdie GPT chatbot, artificial intelligence, kan nie onderskei tussen 'n gelykenis en wat werklik is en nie. En dis wat die mens inkom waar jy jou insig moet gebruik en die dinge verstaan. Maar die ding is dat hierdie dit kan net gebaseer wees op die bestaande goed wat hy reeds gekry het, en as die ou wat dit geprogrammeer het, want dit is pre-trained technology, as die ou wat hierdie ding opgestel het aanvanklik, vir hom gesê het, hierdie is die ander goed wat jy moet lees, ter ondersteuning van dit, dan gaan hy dit sê, want daar is teoloë wat hierdie siening huldig, en daar is skrywers wat hierdie siening huldig, dat daai sê eintlik vir jou, dat as in die hemel is, dan gaan jy die mense in die hel kan sien. Ai. Maar as jy die Bybel lees in sy geheel, dan sê maar dit kan nie wees nie. So, hy's nie, dis is daai grappie van wat mense al voorheen gesê het, ek jammer dat ek hierdie nou gaan sê, vir diegene wat daar was, maar dat militêre intelligensie is 'n teenstrydigheid. En in hierdie geval, dan kan ons ook sê, dat kunsmatige intelligensie daar's 'n teenstrydigheid. Dit is nie te sê dat dit is nie intelligent nie. Ja, maar een deel is intelligent, en dit is die gevaar, dit is soos om valsheid en waarheid te meng. As jy hulle meng, dan gee dit geloofwaardigheid. Want kyk nou hierso, die tweede deel, né? The dead will be resurrected and judged at the final judgment. Jy het nou gewys na die eindtyd oordeel. Ja, as described in the Revelation, dan haal hy aan daar. And they said the dead were judged according to the works they had done, and the sea gave up the dead, ensovoorts, die tweede koms van die Here. Soos daar is korrek. Dis korrek, maar hier is twee teenstrydige idees wat direk na mekaar gegee word. Hy sê A is gelyk aan B, en hier sê hy A is nie gelyk aan B nie. En hy kom nie agter dat hy is besig om eintlik te sê iets wat glad nie sin maak nie. Ja, want hy is artificial, hy is nagemaakte intelligensie, hy is nie die menslike intelligensie nie. Maar selfs mense doen dit, en dis die hartseer ding. Mense glo hierdie tegelykertyd dat God is liefde, en ook dat hy vat kindertjies dood, en hy wil kindertjies dood, en vat hulle aan die hemel, dat hy hulle kan hê, en die pa en ma moet sit en huil vir jare. Reg, en dan word dit weggesteek agter as ek nie, maar God is soewerein, is dan die antwoord gegee. God is soewerein, sy gedagtes is onnaspeurlik en sy weë ondeurgrondelik. Net so, ek wag. Dit moet sin maak volgens dit wat die ganse Bybel gee. Dis hoekom ons die Bybel lees in sy geheel. Dis hoekom ons die Bybel het, en dis nie net soos so 'n dun boekie nie, daar's baie, want ons en dit is die openbaring van God se wil, God se werk met gelowiges deur die eeue. Ja, dis ons kan nie net soos jy weet, kies van die en kies van daai, net die stukkies wat ek wil nie. Hoe sê mens cherry picking? Jy kan nie net kersies kies nie. Soos ons moet pas op vir hierdie, veral met preke en Bybelstudies veral, moet ons pas op om ons baas te kry as ChatGPT,
soos hierdie vriend van my wat geskryf het, nou moet ek my opinie vir hom gee. Wat jy gesê het, gaan ek vir hom die opinie gee. Pas op, al het nie die insig om te kan onderskei, wat is werklik, wat is 'n verhaal, wat is 'n illustrasie, of wat ook al nie. Maar dit klink geloofwaardig. Maar Dit klink geloofwaardig. So, net met dieselfde gedagte wat ons van gepraat het, mense wat 'n wanopvatting het. Baie daarvan kom as gevolg van baie diep emosionele gebeurtenisse. En ons het 'n paar keer het ons gepraat van die dood en goed soos dit, en dit is verskriklik as iemand gekonfronteer word daarmee. Maar dit is hoekom ons 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad het, die woord, om ons dan te kan lei. Maar hoor hierse wat gebeur. En hierdie is 'n artikel geskryf deur die kunstenaar Henk Serfontein. Dit het verskyn in die Vrye Weekblad verlede jaar. En hy skryf: die kunstenaar Henk Serfontein se hart is kleintyd al gebreek deur die NG Kerk, waar hy Sondag na Sondag met sy gesin die erediens bygewoon het. En hy vertel hierso van waar hy en hy skryf mooi. Hy vertel hierso van waar hy gegaan het na die kerkdiens. Hy sê, die dominee bestyg die troon, verhef sy stem teatraal. Ek skuif nader aan my ma en hou met albei hande haar arm styf vas. My broer klou aan die ander elmboog. Wat ek op 6 van die uitverkorenes in die hemelvaart verstaan, is dat daar 'n man uit 'n wolk gaan neerdal en dan 'n paar van die Afrikaners supergelowiges 'n opgradering uit die middelklas tot in die hemel gee. Die res gaan verkoel in die vage vuur soos 'n choppie op die rooster. My kinderhart is vol vrees oor die ongelooflike wreedheid. Ek moes ten alle koste deel word van hierdie wegraping. Nou hoor net daai vrees wat in die kind ingeboesem word. Nou sê die dominee, verhef sy stem teatraal daarvan. En hierdie is 'n verkeerde prentjie van God, want daar is nie 'n wegraping wat plaasvind, wat so gebeur. Wat party gaan en party bly agter. Daar's 'n wederkoms. Die Bybel praat van 'n wederkoms. Ja. Maar die ding van verkoel in die vage vuur, daar's 'n paar supergelowiges, Afrikaners supergelowiges, gaan hemel toe. En die res gaan net brand. Daai draai of braai is mos dit wat gebruik is 'n paar keer as 'n sê ding. Die draai of braai benadering is 'n baie valse voorstelling van God. Ons is nie veronderstel om in vrees te wees, ek's bang ek wil weghardloop voor hom nie. En dan wat gebeur is dat hy na middagete, toe raak hy in die slaap, en toe sy familie gesê is dat hulle gaan hom los tot hulle slaap, hy net so vir kort stappie gaan, hy word wakker en daar's niemand in die huis nie. En ek kan nie dink van die vrees wat hy deurgaan nie, en my hart breek vir hom, my hart breek. Hulle is almal gevat hemel toe, en hier sit hy nou agter alleen. Dis wat hy dink. En hy gaan nou braai boonop. Ja, hy sê, almal is weg, my ma, my pa, my broer en die hond. Ek is vasoortuig die wegraping het plaas in Chris Hougaardstraat plaasgevind terwyl ek geslaap het. Ek kyk op na die hemel om te sien of ek darm op die wolk my gesin kan sien voor hulle die poorte van die hemel bereik, maar nee, my grootste vrees het waar geword. Ek was nie uitverkore nie. Ek val op die grond neer en begin bitterlik huil. Ek kan nie glo ek's nie gekies nie. My broer was dan die stoute een. Minute later hoor ek, mense moet lag vir daai, maar die tragedie wat dan vir hom plaasvind, is verskriklik. Minute later hoor ek die voorhek kraak. Ek kan nie dink van hoe erg daai minute vir hom moes gewees het nie. Die arme kind wat lê en huil op die grond. My ma, pa, my broer en Chrissy het om die blok gaan stap. Ek hardloop na my ma toe en voel hoe sy met haar hande deur my hare vryf. Alles is weer reg, maar my kindersiege is vir ewig geskaad. My mees basiese behoefte om te behoort is daardie dag bedreig. Nou is baie meer wat hy sê in die artikel van ander sake wat sy skeiding plaasgevind het met die kerk, maar die punt wat ek wil noem hier, daar is 'n wanopvatting vir baie mense oor die toestand van die dode en van hoe dit gaan gebeur wanneer die Here ons kom haal, wie word gehaal, op grond van wat, en dit is nie dat jy 'n supergelowige is nie, dit het niks te doen met jou ras nie, die Here het homself gegee, sodat ons gered kan word, dit is alles uit genade uit, en daai liefde is 'n liefde wat ons verstand te bowe gaan,
Daar's nie 'n vage vuur wat mense besig is om te brand, nie. En daar's 'n talle programme op Homebase wat al hiervan gepraat het en dit illustreer. So ons het nie tyd om dit nou alles deur te gaan nie. Maar die risiko van misleiding het eintlik nou net in 'n volgende rad ingegaan met hierdie kletsbot wat nou aan die gang is. Daar's soveel meer materiaal wat geproduseer kan word, sodat die ware stemme, die werklike stem van waarheid, is dan eintlik, dit raak nou, hy gaan nou klein wees, is nou werklik 'n juweeltjie. Soos dit, die verantwoordelikheid op die individu, om met sulke dinge terug te keer aan die Bybel, te kyk, wat sê die Bybel, wat is waarheid, want die verwarring gaan al hoe erger en erger word, en selfs onder godsdiensgeleerdes, wat in 'n liberale koers ingeslaan het, vererger net die verwarring. Ek gaan net vir kykers weer hierso speel, ons het laas week hierdie gespeel, maar ek voel met hierdie gesprek nou, moet ek dit weer daar speel. Een van ons kykers in Pretoria, daar het ons gestuur hierdie kort beskrywing, die kort video van die Bybelstudie kursus wat hulle aanbied. En is absoluut noodsaaklik mense terugkeer en die Bybel self bestudeer en kyk, wat staan die Bybel, wat sê die Bybel. Ek speel hierdie gou vir julle, laat julle dit net weer kan sien daar. Gratis Bybelstudies. Wat sê die Bybel? Hoe gaan die toestand van die wêreld wees voor Jesus kom? Die Bybel bring hoop op al ons kwellinge en vrese, as ons ernstig en bidend na antwoorde en waarheid soek. Groei geestelik deur die Bybel te bestudeer. Die e-posadres van die Bybelkursus is groot.hoop.bybelskool@gmail.com. Skryf daarvoor in en bestudeer die oorspronklike teks, die oorspronklike Bybel, en moenie verwar word deur al hierdie ander snaakse, skewe idees, en dankie dat daardie kyker vir ons hierdie aangestuur. As u ook hierdie klip wil hê om vir ander rond te stuur vir die vriende, vra vir my, ek stuur dit aan na u. Baie dankie daarvoor. Waar jy nou nog daar? Ek het 'n kort kommentaar hier oor die paus. Pope warmly greeted in DRC as conflict rages between rebels and troops. Pope Francis landed in the DRC yesterday for a visit that will highlight the human cost of decades of conflict in the vast central country, which is rich in minerals, but where millions are displaced and live in poverty. Francis is the first pope to visit Congo since John Paul II in 1985, when it was still known as Zaire. About half of the DRC's population of 90 million are Roman Catholics. Eastern DRC has been plagued by violence connected to the long and complex fallout from the 1994 genocide in neighboring Rwanda. An estimated 5.7 million people are internally displaced in the DRC, and 26 million face severe hunger, largely because of the impact of armed conflict. The Roman Catholic Church plays a crucial role in running schools and health facilities in the country, as well as promoting democracy. So daar's aktiwiteit in die DRK alweer. Interessant, jy weet, ek het hier so 'n hele hoop berigte, net in 1 week se Koerante, 'n hele hoop berigte. Stapels. Ja, van die paus se besoekie. So kyk hierso, daar's 'n prent van hom. Pope Francis blesses victims of conflict in Kinshasa, Democratic Republic of the Congo yesterday. Pope urges mutual forgiveness. Dan sê Pope Francis, it was tragic that Africa still suffered from various forms of exploitation. Dan gaan hy aan om alles te bespreek daar. Dan sê hy verder, Pope aims to give Africa a voice. Catholics hope Francis will announce African appointments to the Vatican during his visit. Dit sê verder, he has convened a worldwide consultation on the future of the Catholic Church. This consultation is called a synodal process, began in 2021 and will conclude in 2024. Nou is Afrika om dit ook te promoveer. Wat verder jy nog daar? Ja, die verdere berig sê, the Pope urges youth to shun corruption. Ah. So,
pas in wat jy vroeër van gepraat het, né? Ja, bly weg van korrupsie. Addressing more than 65,000 young people in Martyrs Stadium, Francis spoke of forgiveness and reconciliation, themes that have dominated his visit to the DRC, where armed conflict has killed and displaced millions of people over the past decades. En hy sê dat ons hulle met etnocentrisme moet hulle vermy. Beware of the temptation to point a finger at someone, to exclude another person because he or she is different. Beware of regionalism, tribalism, or anything that makes you feel secure in your own group. You know what happens. First you believe in prejudice about others, then you justify hatred, then violence, and in the end you find yourself in the middle of a war. En dit beklemtoon net weer hierso van hoe ryk die DRK is. Ja, kyk hierso, né? Hele klomp berigte, ons gaan net kort verwys. Pope calls for an amnesty of the heart. Baie mooi, ja, jou hart moet regkom. Pope welcomed in the DRC. Daar's 'n prent van hom. Daar waar almal sing en dans vir hom. Hy was in 'n reistool. Hy sy knie is beseer, ensovoorts daar. Ensovoorts gaan dit aan hierso. Weer eens Pope Francis, Pope urges youth to shun corruption. Stapels daarvan. Stapels in 1 week. Maar nie een berig in die Afrikaanse koerante nie, niks. Nee, woord nie. Nee, die rooi gevaar. Ons bly weg van die rooi gevaar. Ja, absoluut. Maar wat interessant was hierdie een berig in 'n oorseese koerant wat hulle geskryf het. En hulle sê so, kyk jy, dit kom uit 'n Vatikaanse koerant uit. The Vatican released a photo showing Pope Francis and Ted Wilson's billboards next to each other in the Democratic Republic of the Congo. A historic event is taking place in Africa this month. Seventh-day Adventism and Roman Catholicism and Ted Wilson versus Pope Francis. Both of these world leaders will be in Kinshasa, the capital of the Democratic Republic of the Congo, just 1 week apart. Both will meet with the president of the DRC and the country's administration staff. Both will be speaking to their respective churches as well as the general public. Pope Francis is on a pilgrimage of peace to Africa. He plans to spend 3 days in the Democratic Republic of the Congo before heading to Sudan. Seventh-day Adventist President Ted Wilson will also visit the Democratic Republic of the Congo for 3 days, from February 10 to 12, 2023. These 2 visits by the heads of 2 major world regions are so close together that billboards advertising their visits have appeared, even side by side, all over Kinshasa, the capital city. On January 31, the Vatican published an image of Pope Francis billboard next to Ted Wilson's. En daar is nou 'n prent van die 2 dae, daar is die paus met sy gesig daar, daar is al die besighede wat hom daar promoveer ensovoorts. Die banke. Al die banke, al die geldmagnate en dinge, en regs is daar van die Adventiste kerk se leier wat nou daar besoek. Maar interessant wat nou nie voorkom nie is dat hierdie Ted Wilson, die leier van Adventiste kerk, gaan ook besoek vir Zambië. En daar is die Zambiese president 'n Adventis, aktief Adventis en 'n ouderling in die kerk. En hy is ingestem deur die kiesers om korrupsie te besit. Hy het gevoel, hier is nou 'n Christen persoon wat nou iets sal kan doen aan korrupsie. Soos hy gaan hom ook daar nou besoek. Dan nou interessant, albei hierdie geloof het letterlik miljoene lidmate in hierdie lande in. Ja. Die Adventiste kerk is die grootste protestantse kerk in hierdie lande en die katholieke kerk natuurlik die grootste katholieke kerk daar. Maar ons het nou vroeër het ons gesien dat hulle het gesê hoe groot is die mediese sorg en die opvoedingswerk wat die katholieke kerk doen. As ek nie mis het nie, is dat die Adventiste kerk het die grootste opvoedings- en mediese netwerk wêreldwyd naas die katholieke kerk. Ja, dis korrek. Maar dis baie interessant is dat, en dis waarskynlik omdat dit dan 'n staatshoof is, omdat die paus die hoof is van die Vatikaan wat 'n land is en 'n kerk. Ja. Albei, dat dit so baie aftrek kry in die pers, maar dit is baie, dis
trek vreeslik skeef. Ongelooflik. Die twee kerke is te gelykertyd binne in die land, die advertentieborde vir dit is reg by mekaar, en die pers is doodstil oor die protestante kerk. Die protestantse kerk wat nou ook besig is om werk te doen, goed, niemand sê 'n woord nie. Maar die katholieke kerk word aan die groot klok gehang, as het ware. So, dis interessant, dis vreemd. Nou, geagte kykers, op daardie interessante noot, maar ons afeindig, mag jy 'n goeie week, ons sien nie weer volgende week. Totsiens. Dankie, totsiens.